Ek weet julle almal wonder wat gebeur het by die gala. Jammer, dis die eerste keer wat ek alleen livestream. Dit voel bietjie vreemd. So hi, ek is Danie Viljoen. Ek is 19 en ek het amper my lewe verloor omdat ek te veel supplements gevat het. Maar so way te veel. BCAA's en beta-alanine. Ek het gedink ek doen die regte ding. Ek wou myself harder druk sodat ek finally goed genoeg kon wees. Maar daai laaste lap in die swembad, alles het donker geword. Ek het wakker geword in die hospitaal met 'n drip in my arm en 'n hart wat hektiek klop. Ek weet ek's nie alleen nie. Daar's baie jong atlete wat dink hulle waarde word geheg aan hoe goed hulle swem of hoe hoog hulle skoor of hoeveel sterker hulle is, maar daar's 'n fyn lyn tussen hard train en jouself seermaak. Wat ek probeer sê is, wees verantwoordelik. Veral met supplements, gaan praat met 'n professionele mens, 'n dokter, 'n dieetkundige, 'n coach, en moenie na die mense op sosiale media wat miracle pills of sulke goed probeer smous luister nie. Jou gesondheid is nie 'n game nie. Ek wil ook praat oor die druk, die laat aand boodskappe van my pa wat sê jy moet jouself harder druk, die geskreeuery van die kantlyn, meer laps. Wys vir hulle wie jy is. Moenie ons familie se naam gat maak nie. Kyk, ek is lief vir my familie. Kyk, maar liefde druk jou nie tot jy breek nie. Dit guilt trip nie jou om jou lewe te waag nie. En as jy hierdie kyk en jy voel die weight van iemand anders se drome op jou, staan terug. Te praat met iemand wie jy vertrou. Jou lewe is meer werd as 'n trofee. Ek's okay. Ek heal fisies en mentally. Ek beloof ek sal aanhou beklei in die water en vir almal wat moet weet. Prestasie is nie waarin jy jou waarde vind nie. Share asseblief. Saam kan ons 'n verskil maak.